Goeiedag alkeen. Heinrich Bester hier en ek kom gesels met u oor die God se stem kom op tyd. Ek dink so aan die lewe van Moses en dan sien ons vandat hy gebore is tot en met sy 40ste jaar het ons gesien hoe hy dan nou ook sodan Exodus 2 het hy afgegaan om te gaan kyk hoe dit met sy mense gaan en dit is ook daar waar hy in Egipte na dood geslaan het. En dan ook so het hy weggevlug en hy het vir 40 jaar lank verder het hy as hy hierdie soos die engele sê fugitive geleef. Maar ook het hy iemand ontmoet en getrou en sy skoonpa was Jethro gewees en ons sien daar in Eksodus Hoofstuk 3 dat dit begin nadat Moses het Jethro se vee opgepas. So ons sien hy was soos 'n skaapwagter gewees en toe is hy al 80 jaar oud. En dit is waar God met hom kom praat het. Die Here verskyn aan hom na 40 jaar wat hy daai man doodgemaak het en God het 'n opdrag vir sy lewe wat so wonderlik is is dat die Here verras hom. Ek kan maar my net myself indink op 80 jarige ouderdom jy sit nog in daai denkpatrone van jou van wat het gebeur. Miskien het dit 'n groot Jakob sy lewe geplaas en uit opgetree as hierdie skaapwagter, veewagter. Maar daar kom 'n verrassing. En daardie brandende bos het sy aandag getrek want wanneer God jou met jou wil spreek, wanneer die Here jou gekies het tot iets, dan gaan daar definitief iets wees wat jou aandag trek. Daar was 'n verrassing gewees. Maar ook hier vind ons dan nou ook so dat in Eksodus 3 het God baie persoonlik met hom geraak. Want God het vir hom 'n opdrag gegee. God het met hom 'n doel gehad al was hy 80 jaar oud. God het hom geroep vir 'n rede tot sy bestaan want God het gehoor daardie uitroep, daardie kreet, daardie nood van Israel wat daar vasgevang is by Farao. En God kon Moses identifiseer as die een wat moes gaan. God het persoonlik hier tot Moses gedeel. Maar God was ook spesifiek gewees oor wat hy moet doen. Hy moet na Farao toe gaan en hy moet sy volk, God se volk, moet hy gaan uitlei uit Egipte uit. En weetie wat? In alles het God vir hom gesê: "Ek is saam met jou." En ek wil net vir u vandag sê is dat wanneer God jou roep, al voel dit vir jou jy sal jare wat jy doelloos ronddryf en jy weet nie meer wat om te doen nie want die kerk bied vir jou niks aan nie. Jy voel net dis dis droog, dis leeg. Ehm um, jy word nie geles in jou dors en jou honger nie en jy het die, die binnekamer verhouding met die Here maar daar's 'n tekort by jou. En jy sien jou jare gaan verby en dan wil ek nog steeds vir jou sê, moenie daarna kyk nie maar bly getrou aan God want daar kom 'n dag en 'n uur wat God jou verras. En wanneer God jou verras, dan raak hy meer persoonlik met jou. En wanneer hy meer persoonlik met jou raak, dan is dit ook so dat hy spesifiek vir jou 'n opdrag sal gee. Maar een ding in sy opdrag, in sy opdrag sal hy altyd betrokke wees. Moenie dinge doen omdat jy 'n stem gehoor het en gereageer het daarop en dit was nie God se stem nie wanneer God 'n opdrag gee dan sal hy saam met jou wees God se stem sal jou bereik volhard staan vas en bly waartoe God jou geroep het groete